Deelwoorde, ons het twee types, ons het die onvoltooide of die teenwoordige deelwoord, en ons het die verlede of die voltooide deelwoord. So, die onvoltooide of die teenwoordige deelwoord, vorm van 'n werkwoord met die uitgang -inde. So, dis nie meer die werkwoord se oorspronklike vorm nie, dis 'n werkwoord met die uitgang -int of -inde. Met ander woorde, kom ons gaan gou 'n voorbeeld. Die man slaap, slaap is die werkwoord, die slapende man lê. So, slapende is nou jou teenwoordige of die onvoltooide werkwoord, so die man is besig om te slaap, hy is onvoltooid, dit is 'n byvoeglike naamwoord, dit is nie meer 'n werkwoord nie, dit is nou 'n adjektief as jy moet. Dan het ons die verlede deelwoord of die voltooide deelwoord, dit is nou die kokende ketel word nou die gekookte ketel, so ge en dan die uitgang wat agteraan kom, gekookte. Dit is wat ons bedoel met deelwoorde, dit is al wat jy moet weet. Baie dankie.